'N Sondag in November, nagmaal. Wie gebruik die nagmaal? Die nagmaal word gebruik deur gelowiges, dit wil sê mense wat in Jesus Christus glo as hulle verlosser, hom as Here bely en met 'n suiwer gewete en berou oor sonde tot die tafel kom. Maar hoekom gebruik ons die nagmaal? Die nagmaal is deur Jesus Christus self ingestel tydens die laaste maaltyd met sy disippels. Ons lees dit in Matteus 26, Markus 14 en Lukas 22. Ons gebruik dit vir verskeie redes. Om te gedenk. Jesus sê, doen dit tot my gedagtenis. Dit herinner ons aan sy lyding en sterwe aan die kruis vir ons sondes. Ons doen dit om ons geloof te versterk. Soos brood en wyn ons liggaam voed, versterk die nagmaal ons geestelike lewe deur geloof. Ons doen dit om gemeenskap te hê met Christus. Dit wys dat ons een is met hom. Hy leef in ons en ons in hom. Ons doen dit om gemeenskap met mekaar te hê. Almal wat saam aan die tafel sit, vorm een liggaam, die kerk van Christus. Dit bevorder eenheid en liefde tussen gelowiges. En ons doen dit om te verkondig. Die Bybel sê, so dikwels julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy weerkom. 1 Korintiërs 11 vers 26. Ons verkondig dus dat ons wag op sy wederkoms.